Goed, van my kant af ook, baie welkom. Ek skien nie my uit as 'n kenner oor Siener van Rensburg nie. Ek het 'n belangstelling gehad as 'n klein seentjie al in Siener van Rensburg. Die groot mense het baie oor hom gepraat al in die jare toe ek kind was. En ek het met gespitste ore, met groot ore na die verhale en die voorspellings en die goed geluister wat hulle vertel het, wat Siener gesê het. En soos ek ouer geword het, het ek vreselike voorliefde gekry vir ons geskiedenis. So ek het toe Siener begin raak lees binne in generaal de Wet se dagboek en al die generaals het geskryf oor hom. So ek het 'n belangstelling nog altyd gehad en toe oom François vir my nou vra, toe besef ek kan nie sommer nou net uit my kop uit praat oor Siener nie, want net hoe praat ek nonsens of ek praat my eie stories daar tussenin. So dis belangrik dat ek bietjie bronne of navorsing kan doen en in 'n bron kan weergee. En dis wat ek gedoen het. So ek het baie gekopie en paste van die internet af, is makliker as om te tik. So ek het die bronne daar gekry en het ek het gaan soek op die internet as ek het kon kry en het ek het sommer net uitgeknip en geplak. Party van die goed is nou nog in Engels op, maar verdra dit saam met my asseblief goed. Ek gaan bietjie praat oor Siener van Rensburg se vroeë lewe. Ons gaan kyk bietjie tydens die Anglo-Boereoorlog. Gaan net so raak aan die rebellie en dan gaan ek net skraap aan die oppervlak. Ek kan onmoontlik alles wat hy gesê het hier vir julle weergee. Nou goed, wat is 'n Siener? Baie mense vra die vraag, wat is 'n Siener? Hulle het nog nooit van die woord Siener gehoor nie. Maar daar is heelwat Bybelverse wat handel oor Sieners. Ons kyk gou net so na 6, 1 Samuel 9 vers 9. Vroeger, wanneer iemand gegaan het om God te raadpleeg, is daar in Israel gesê, kom ons gaan na die Siener. Die profeet van vandag is vroeger Siener genoem. 1 Samuel 9 vers 19. Samuel sê toe vir Saul, ek is die Siener. Gaan saam met my na die hoogte toe. Julle moet vandag saam met my gaan eet. Môreoggend sal ek jou laat gaan. Oor alles wat jou kwel, sal ek jou inlig. Amos 7 vers 16. Hoor dan nou die woord van die Here. Jy sê ek moenie as profeet optree teen Israel nie. Ek mag nie as siener teen die nageslag van Israel praat nie. 2 Kronieke 9 vers 29. En die verdere geskiedenis van Salomo, die vroeë sowel as die latere, is dit nie beskrywe nie in die geskiedenis van die profeet Nathan en in die profesieë van Ahia, die Siloniet en in die gesigte van die siener Jedi oor Jerobeam, die seun van Nebat. 2 Kronieke 17 vers 13. Die Heer het Israel en Juda deur elke profeet en siener gewaarsku. Bekeer julle van julle verkeerde paaie. Kom my gebooie en voorskrifte na, volgens die hele wet wat ek julle voorvaders beveel het, wat ek deur my dienaars, die profete, aan julle gegee het. Nou Nicolaas Pieter Johannes Jansen van Rensburg is gebore op 30 Augustus 1864 op die plaas Palmietfontein in die distrik Wolmaranstad in die Wes-Transvaal. Siener was slegs 20 dae op skool, waarna sy vader hom uit die skool uitgehaal het en hy op die plaas moes help. Dis opgeskryf dat hy skape moes oppas en daar in die veld met sy kossak en sy Bybel en die skape in die veld het hy ure saam met God in gebed en in lees van die Bybel verkeer. Sy moeder het hom leer lees uit die Bybel nadat hy uit die skool uitgehaal is. Hy het geen ander boeke gelees nie. Op 16 neem hy deel aan die ekspedisie teen Mapog, waar tydens hy dan ook malaria opgedoen het. In 1884 trou hy met Anna Kreer en op 'n jeugdige ouderdom van 21 word hy verkies as ouderling van die hervormde kerk weens sy geweldige groot hoeveelheid Bybelkennis wat hy gehad het. En dit is baie bekend dat op 'n koppie agter sy plaashuis het hy heelwat van sy gesigte gesien en dit is daar waar hy ure op 'n dag
in gebed en Bybelstudie deurgebring het. Nou tydens die Tweede Vryheidsoorlog is hy opgekommandeer en hy dien onder generaal De Tooy. En sonder wapen net met sy Bybel het hy in die voorste linies van die veldslaa deurgebring. Burgers bemoedig en met gebede. Nooit het hy 'n skoot in die oorlog afgevuur nie. Sy bydrae tot die Tweede Vryheidsoorlog was gebede, sy profesie van waarskuwing en ook deur bemoediging het hy die boere bygestaan. Hy was raadgewer van generaals De La Rey en De Wet en ook president M.T. Steyn. Soos Siener verduidelik het, het hy kort voor die oorlog, 'n dag voor die oorlog, het 'n man hom in die nag wakker gemaak en vir hom gesê dat sy werk aan God gewys sal word. Nou of dit 'n engel was wat hom wakker gemaak het daardie nag of een van sy medeburgers met 'n boodskap van God, weet ek nie. Maar die feit bly staan, God het vir hom 'n boodskap gegee waarin daar vir hom gesê is dat sy werk aan God gewys sal wees. Siener van Rensburg het nooit lank by dieselfde kommando gebly nie. As hulle die oggend wakker geraak het, dan sien hulle Siener is fort, dan is hy by die volgende kommando. En die kommandos waarby hy die meeste was, was die kommandos van generaal De La Rey en dan ook by generaal De Wet. Maar omdat veldpredikante baie skaars was, was Siener altyd welkom by 'n kommando om te bedien, om die godsdienst, die aandgodsdienst of die oggendgodsdienst te hou. Nou, hierdie aanhaling kry ek in die Military History Journal, The Verdict of History. Reflections on the possible influence of Siener van Rensburg's visions on General Koos De La Rey. Nou, ek haal aan, he was a prophet, not without honor in his own country. On many occasions he has given proof positive of the possession of extraordinary powers of prevision, so men said and believed. It is certain that he had a great hold on the imaginations of thousands of his people. During the Anglo-Boer War, some commandos, when Van Rensburg was in the lager, neglected all precautions. If Oom Niklaas declared that the English were not in the neighborhood, it was a waste of energy to post sentries and keep a lookout. So van die boerekrygers het absoluut geglo dat as Oom Niklaas gesê daar is die Engelse naby nie, dat hulle net eenvoudig gaan slaap en geen wagte uitgesit. En ek weet nie van een geval waar dit gebeur het en die Engelse op hulle afgekom het nie. So dit uit hulle veilig gehou. Nou, hierso is ietsie oor die rebellie. Ek het nou nie baie daarop ingegaan nie, maar Siener van Rensburg speel 'n geweldige groot rol ook in die 1914 rebellie. Ek wil Mani Maritz aanhaal. Mani Maritz was aanvanklik nie baie lief vir Siener nie. En hy skryf as sulks oor hom. Hy het soms snaakse dinge gesien, wat ook net so uitgekom het. Oom Klaasie het nie sy pad deur die rivier gesien nie. Hy het egter gesien hoe die springbokke die Unie troepe vlug en die donkies die rebelle hulle ja. Hy sien egter ook 'n bloedvlek op die kombers. Die dag het ons die Unie troepe geja en is een van kommandant Skooman se manne geskiet. Van Rensburg het ook gesien hoe onveilig die pont is en dat dit gaan sink. En hy wou nie met die pont oor die rivier nie. Die pont het werklik gesink en twee man het daarmee verdrink. Met die terugtrek van generaal Kemp, toe die vasgekeer was, het hy die kombers gesien oplig en generaal Kemp is toe ook daar uit waar die kombers opgelig het. Op Nous het hy gesien hoe hardloop die springbokke met die donkies agter hulle. By Lidspits het hy dieselfde gesien. 4 dae voor die slag het hy gesien hoe hardloop die springbokke en hy sien hulle rosyntjies en koffie uitval en dat hy 'n swart waantjie ry en sy vrou hom 'n nuwe swart hoed gee. By die fort het sy vrou werklik vir hom 'n swart hoed gegee en ook die Unie troepe het gevlug. Ek het dit nou nie hierso ingehaal nie, maar dit het presies so uitgekom. Ek sou oom Klaasie nooit in my kommando toegelaat het nie, want hy sien sulke snaakse dinge en vertel dit aan die burgers en dan glo hulle hom en kan die offisiere niks met hulle uitdruk nie. Nou, Denise Reitz is ook een wat
nie soos die wet hulle oor siene gevoel het nie, maar Denise Reitz erken, hy sê, is 'n profeet, 'n vreemde karakter met 'n lang vloeiende baard en wilde fanatiese oë wat drome droom. Ek het persoonlik een van die gelukkige ware voorspellings beleef terwyl ons op die generaalse waar byeengekom het. Van Rensburg het sy onlangste visioen aan 'n swygende gehoor uitgelê. Dit was iets van 'n swart bil en 'n rooi bil wat baklei totdat die rooi bil op sy knieë gedwing is, wat verwys het na die Britte. Met sy arms oopgesper en sy oë gloeiend het hy skielik uitgeroep, "Kyk wie kom!" En met die opkykslag het ons 'n aankomende ruiter gewaar. Toe hy nader gekom het, het hy 'n brief van generaal Botha, 100 myle ver van ons af aangebring. Generaal de la Rey het die brief oopgemaak en gesê, "Manne, glo my, die trotse vyand is verneder." Die brief het nuus bevat dat die Engelse in vredeskonferensie voorgestel het. Onmiddellik volgende op die profesie was dit dramatiese oomblik en ek was beïndruk, alhoewel ek eers vermoed het dat van Rensburg die toneel opgevoer het. Aan generaal de la Rey se opregtheid kon daar geen twyfel bestaan het dat hy kragtig geglo het aan die sieners se voorspellings nie. Nou, die generaals wat werklik totale vertroue het in sieners se visioene en as boodskapper van God, was dit hoofsaaklik generaal Koos de la Rey, de Wet, op 'n latere stadium Dr. Herzog en dan ook president M.T. Steyn. Waar iemand kan sien dat siener werklik belangrik geag is deur die generaals, is in die volgende stukkie. De Wet het uitgekamp in 'n baie veilige area waar geen vyandelike magte was nie. En hulle het gerus en ek haal aan, maar een middag omstreeks 3 en 4 uur sien hulle 'n stofwolk in die pad aankom. Dit was president Steyn en die siener in 'n spyder reperwaandjies. Hulle bring toe 'n brief van generaal Koos de la Rey aan generaal de Wet. Daarin staan, "Ek stuur president Steyn en die siener na jou, want ek hoor jy het so lekker veilige rusplek daar. Die Engelse jaag my dat dit so kraak. Steyn en die siener moet 'n rukkie by julle rus." Nou as jy iemand stuur saam met 'n president van 'n land, dan ag jy mos daai een op dieselfde vlak as die president. So dit sê vir ons hoe belangrik De Wet en De la Rey siene geag het. Generaal Herzog en die Vrede van Vereniging. Siener aan De la Rey en Herzog, en ek haal aan, "Julle sal teken met die Engelsman se knie," met ander woorde op Engelse se voorwaardes. Dan het oom Niklas ook gepraat van die baie tente daar by Vereniging, van die vla wat sou wapper, en hy het selfs die plek waar die samesprekings gehou sou word gesien. En hy sê toe, "Maar dit is nie waar die vrede gesluit sal word nie. Ek sien 'n boerewoning in Pretoria, dis die plek." Hy was toe reg, want op 31 Mei 1902 waar die vrede van Vereniging in George Hay se woning te Pretoria onderteken. Selfs generaal Barry Herzog was hieroor totaal oorbluf en het later selfs in die parlement dikwels oor sieners se visioene gepraat. Nou generaal Christian de Wet en Koos de la Rey is die twee man wat totale vertroue gehad in siener, en generaal Christian de Wet het 6 maande voor sy dood teenoor 'n jong Hollander die volgende opmerking gemaak. "Kan jy nou sien, Kreur, dit was nie generaal de la Rey of ek wat so dapper was nie. Dit was God se hand. Daar is baie mense wat nie glo wat die siener vertel nie, maar dieselfde God wat in Israel se tyd geleef het, leef nog. Dit is nie ek wat in die oorlog so groot krygsman was nie. Nee, dit was God se werk deur die siener wat my daartoe in staat gestel het." Dis 'n groot getuienis van De Wet. Deur nie eer in hom te vat nie. En ek wil nou net daarmee 'n staaltjie vertel. 'n Vriendin van my het kultuurgeskiedenis gestudeer en sy het in Engeland verswakte persone gaan oppas daai jare na sy gestudeer het, en omdat sy kultuurgeskiedenis gedoen het, ken sy nou baie staaltjies en idiome wat uit daai tyd uit ontstaan het, en sy is besig om iets te doen. Ek kan nou nie meer die detail goed onthou nie, en die ou Engelse antie wat haar oppas sê vir haar,
want sy probeer toe iets onmoontlik in die tannie se oë doen en sy sê, "Are you trying to catch the wet?" En sy draai so verskrik om en sy sê, "Wat sê tannie nou daar?" Sy sê, "Are you trying to catch the wet? It's impossible." Toe sê sy, vra sy vir haar, "Waar kom iets, wat beteken hy spreekwoord?" Die tannie het eers geweet wat dit beteken. Sy weet nie eers wie's the wet nie, maar dis 'n spreekwoord wat bestaan het in Brittanje en selfs tot nou die dag toe nog gebruik was. Hulle kon nie die wet vang nie en die rede was omdat God voorsiening gestuur het om saam met die wet en dalaries te kom. Want dis die enigste twee, of dis die twee generaals wat nooit in die moeilikheid was nie as gevolg van siening. Nou, ek het nou die visioene en gesigte van hom in twee gedeel. Gesigte tydens die oorlog in sy tyd en dan visioene wat eintlik op ons van toepassing is. Nou, toe klein Klaasie, Sita van Rensburg, 7 jaar oud was, is sy pa weg van die plaas af op 'n of ander sending of vee of iets, ek kan nie meer onthou nie. En een van hulle werkers, Moos, kom waarskie toe vir sy ma Annie om te sê dat 'n gewapende bende op pad is na die plaashuis om hulle hierdie aand uit te moor. En die bende is gelei deur 'n sekere Skeelkoos. En toe sy ma Annie hulle wil wegneem om na die buurplaas te gaan, sê siener of klein Klaasie die volgende: "Mama, die Here het na my in 'n droom gekom en gesê ons moet vannag net hier op Rietkuil bly. Hy sal ons beskerm, maar dan moet ons net hier bly." Sy het alles probeer om hom te oortuig om te gaan en hy het net vasgeskop. Op die einde van die dag het sy die kinders in die bed gaan sit die aand, sy het die wapen gelaai en sy het in die kombuis gaan sit en wag vir hierdie aanval wat moontlik gaan plaasvind. Skeelkoos het met sy bende opgedaag, maar toe hulle voor die deur kom, het hulle skielik verskrik weggevlug van die plaas af. Dit was die eerste visioen of droom wat Sina gehad het, waar sy ma besef het dat hy 'n spesiale gawe van God ontvang het. Nou, visioene van die volksmoord. Hy het hierdie visioen gehad 16 Oktober 1899. Dis 5 dae nadat die oorlog uitgebreek het. Die boere was op pad Kimberley toe. Hulle het gewen in 'n sege, die vyand het gevlug en hulle kamp uit die aand en Siener is by generaal Koostalery in die komando. Eers het hulle by die vuur gesit en Siener voel nie en sê toe vir die manskappe, hy voel nie lekker en hy stap toe sommer so die nag in. In die oggend toe hulle opsaal, toe sy weg. En veldkolonel Jan van Wyk met 'n klompie manne gaan soek hom, waar hulle hom dan uiteindelik in 'n bos kry waar hy totaal verwese, verdwaas binne in 'n bos ingekruip het. Die doringstroom stikkend gekrap, hy is vol bloed. Sy vingernaels het hy afgekou, bloedbevlekte vingers. Sy vaal gesig van die stof loop die trane nog so af in strepe en sy hare staan wild en woes en van die manskappe bars uit van die lag en sê hom, "Hy lyk soos 'n takkaar." Jan van Wyk, wat later 'n swaar van hom geword het, vat hom toe een kant toe en vra vir hom, "Wat is fout?" En hy begin vir hom vertel wat hy gesien het. Toe sê hy, "Nee, jy moet dadelik na die generaal toe gaan," en hy neem hom na generaal Delarey toe. En die volgende aanhaling deur generaal Delarey, het hy hom so aangehaal ook. Hy sê, "Laasnag het ek iets vreeslik gesien, generaal. Ons gaan nou Kimberley toe, maar ons sal nie lank daar wees nie. Ek het net hierdie gevoel gekry dat ons weer suidwaarts ry." En toe kom die visioen. Ek sien ons manne oor 'n donker aarde wegvlug. Dan sien ek ons vroue en ons kinders in hulle honderde en duisende saamgebondel. Ek kan nou nog die arme kindertjies hoor huil. Die vroue was ook vol verdriet en wanhoop en soos hulle aangejaag word, het ek net gesien hoe ons huise en lande brand. 'n Vuurgloed van horison tot horison. Alles toe onder rook en vlamme. Dit was verskriklik, generaal." Toe hy klaar vertel het, vat hulle ry oor sy gesig en prewel, "Mag God ons behoed. Gaan nou terug na jou manne, want ons moet ry. As jy weer iets sien, kom vertel my dadelik. Wees egter versigtig met wie jy daaroor praat, want die kerel sal dit tog nie glo nie en jou net weer uitlag. Maar kom na my toe."
Veldkonnet Jan van Wyk loop toe 'n eentjie saam met van Rensburg en vra: "Oom Klasie, beteken dit dat ons die oorlog gaan verloor? En wat gaan die Engelse met ons vrouens en kinders maak? En hoekom sal ons huise en plase dan brand? Wat beteken dit alles, oom?" "Ek hoop maar dit was net 'n nagmerrie, oom," Veldkonnet Jan van Wyk gesê toe hulle uitmekaar gaan. Nou hierdie visioen was merkwaardig, almal weet van die konsentrasiekampe en die verskroeide aardebeleid. 5 dae na die oorlog uitgebreek het, het hy hierdie visioen in totale detail gesien. En dan is hier 'n visioen wat 'n bietjie meer positief is. Sienerlei die boere deur die Rooi See is die, was die opskrif nogal. Nou Dominee Loubser het hier geskryf en hy haal aan: "Waar die Caledon en die Oranje rivier by mekaar kom, is ek eenmaal te midde van 'n sterk reënbui met sowat 400 tot 600 man deur die Engelse magte in 'n hoek vasgekeer." Dit was by die Caledon rivier waar generaal De Wet met sy manskappe gekom het. En die rivier was in vloed. En dit is 'n soort van 'n hoefvorm en hulle is in hierdie hoef vasgekeer. En generaal De Wet het werklik gedink daaraan om die wit vlag te hys, want die hele veldslag se beplanning word baie mooi beskryf, hoe die Engels hulle kanonne begin te plaas het en gereed gemaak het om 'n aanval te doen, maar dit het begin donker raak, so hulle wou wag tot die volgende dag. Intussen tyd, terwyl De Wet so staan en wonder wat hy moet maak, kom Dani Tron deur die rivier geswem en hy kom soek die generaal en hy sê hy het 'n boodskap vanaf generaal De La Rey met 'n brief van Siene, en waarin gesê is dat hulle moet afgaan na die rivier en daar sal hulle 'n klip vind. En by die klip moet hulle deur die rivier gaan en Siene sê daar: "Julle perde se pense sal nie eers nat word nie." En toe hulle afgaan na die rivier toe, toe kry generaal De Wet werklik die klip op die rivier oewer en hy sê vir die manskappe hulle moet opsaal en hom volg. En die ouens weier, hulle sê hulle gaan verdrink in hierdie rivier. En soos De Wet is bekend daarvoor, hy het sy sambok uitgehaal en hy het goed ingelê onder die manskappe. En hulle het baie vinnig hulle perde opgesaal en met vleer sy wit Arabierings ry hy heel voor, heel eerste deur die rivier. En soos hulle vorder, het die water nie eers aan die perde se pense geraak nie. En 600 manskappe trek deur die rivier in. So Siener het geskryf in sy brief: "Anderkant gaan julle slapende Engelse vind." Hulle het die slapende Engelse gevind en so op hulle losgebrand dat die totaal in dolle vaart weggevlug het. Intussen tyd het die magte agter hulle besef hulle is besig om te ontvlug en hulle is met ruiters agterna en het in hulle voetspore gevolg. En toe hierdie Britse ruiters in die middel van die rivier is, toe hierdie sandbank wat daar gevorm het in die rivier begin pad gee. Etlike honderde Engelse soldate en perde het daardie dag in die Caledon rivier verdrink. Soos die ding net pad gegee. Al wat ek kan sê is dat die sandbank op daardie oomblik onder hulle moes weggespoel het. Ek twyfel nie daaraan dat die Here daardie dag deur Dani Tron oom Niklaas se boodskap aan my gestuur het nie, skryf generaal De Wet in sy dagboek. Ander hartseer gesig tydens die oorlog wat generaal De La Rey wat Siene gesien het, was oor De La Rey. Uiteindelik sy dood, ek het net die stukkie oor sy begrafnis hier ingesit. Hy het dit aan De La Rey self beskryf hoe sy begrafnis gaan wees. En ek gaan dit voorlees. Dis weke voor sy dood. Sê hy vir De La Rey: "Daar dan kom 'n lang wa met 'n stoomwerk, dis 'n trein. Ek sien nie juis mense in die waan nie. Ek sien net 'n paar mense. Ou tante, hulle reise vrou, tante Bonnie, is ook daar met die kinders en jy ook, Polly. Daar's pragtige blomme. Net blomme waar jy kyk. Daar's ook baie kos in die wa, maar julle eet nie. Oom Koos is ook daar, maar oom is kaalkop en dit is nie goed nie." Oom Niklaas raak toe so verdrietig dat hy nie dadelik verder kan praat nie. "Die man met die mooi klere is ook daar in die wa. Die wa staan by baie plekke stil. En dan kom daar baie mense saam. Hulle is baie treurig. Dit het iets met oom Koos te doen. Oom moet tog versigtig wees.
Ek sien nie waar kom lig in Burg toe. Ek sien dit word donker. En die laanverdoek hang weer oor die dorp. Ek sien dwars deur die land hang die vla aan kortstokke. Ek sien daar kom 'n groot perdekommando van Swaiserenike se kant af. Ek sien hulle lê en slaap sommer so op die oopte onder die bome. Dit is nie oorlog nie. Dit het iets met oom te doen. Die oopte was die magplein waar generaal de la Reyse standbeeld ook vandag staan. Ek sien vreeslik baie van die stoomwaans kom. Hulle kom almal na oom toe. Daardie dag met de la Reyse begrafnis het meer as 40 spesiale treine op Lichtenburg aangekom. Daar was nie slaapplek vir al die mense nie. Die mense het sommer op die treine gebly, behalwe die perdekommando van Swaiserenike het op die markplein in die oopte geslaap. Hierdie profesie aangaande generaal Koos de la Reyse het een van Siener se beroemdstes geword. Nou kom ons by visioene gesigte van ons tyd. Hoekom ek die ander daar geplaas het is om vir u te kan wys hoe elke visioen van hom bewaarheid geword het. Ek het net enkele, daar is bitter baie, maar ek het enkeles aangeraak. Hy het byvoorbeeld Mandela se vrylating voorspel. Hy het voorspel dat gaan 'n swart staatspresident wees in 1920. Dis mos onmoontlik om te dink in 1920. Hulle het gedink hy's mal. Nou, ek kan nou hier in detail ingaan hoe hy dit gesien het, maar ek dink almal van julle weet iets van dit, van die gaans wat vrygelaat word en hy het gesien die klein maar swartetjie halflui verrys uit die aarde. Ek sien die swartetjie het gegroei tot 'n magtige kryger wat heeltemal uit die aarde tevoorskyn kom en die assegaai en die skildvel wat hy bo kan sy kop uitstoot, sy skade weer val dwars oor ons land. Dis ver vorentoe. En dan sien ek dat hy agter 'n nevel verdwyn. Maar voor hy verdwyn net, het in donkerte oor die land sien neerdaal. Ons kyk 'n bietjie wat sê oor die derde wêreldoorlog. Ek gaan nou sien herhaal hier, the night, dis nou Engels, dit kom nou te ou wat in Engels vertaal het, maar ek gaan nou nie weer terug vertaal nie. The night will fall over England. I see a black snake lying there. This refers to England's immigration problems. It indicates civil war and famine. The snake curls up, people of color will flood the gates of England and then its challenges and its collapse begin. In 1914 van Rensburg told Willie Lawrence, I see African nations along with a few whites who will rise and cause problems overseas, particularly in England. When England's problems begin, civil war will erupt in France as immigrants will also stream into that country. Ek bedoel, ek hoef eers te verduidelik, almal van julle weet, veral nou met COVID, wat COVID in die nuus was, het hierdie onwettige immigrasie bykans verdubbel en dit is net nie in die nuus nie. So dit het nie gestop nie. En hier is 'n berig wat in Desember verskyn het. Illegal immigrants in Britain soaring by 70,000 a year, a shock report warns. En is eintlik meer as dit. En julle onthou daai van die skip. Dit was so 3-5 jaar terug dink ek. Hoe die eerste so begin gaan het. Dan sê hy, when the ice melts, the future war will be mainly between USA and Russia. It breaks out in Europe as the ice begins to melt around April, May. But when the ice is already melted, then the war started by Russia will already have progressed considerably, so much so that it seems as if the Russians had already been victorious. The worst will be the electric beams showing death and destruction above and below, even the soil destroyed, and a few people will remain alive. The Russians stormed through Hungary, Yugoslavia, through Austria to Italy. It will be a challenging period, even for us here in South Africa. The USA forces in Europe will first flee, then come to their senses and with mighty power first stop the Russians in Spain. Niklas says the Germans will secretly be adequately supplied with arms, with secret weapons. The war will be swift, destructive and terrible. Nations annihilated, I can't speak it.
In a brief time, most of the war will be waged in and from the skies with bombs and other weapons, germ warfare and secret weapons. Weer in 1920. Al die oorloë deesdae voer hulle basies uit die lug uit. Nou, ek het sommer so streep getrek. Interessant, waar is die brandpunt nou Oekraïne? En as hulle by die Oekraïne is, as hy, soos wat hy gesê het, deur Joegoslawië, wat nou vandag Tsjechië en Slowakije is, dan moet hulle deur die Oekraïne kom, deur die Oekraïne. En dan Oostenryk het hy gesê, Italië, en dan na Spanje toe. Ons is nou nogal in so'n situasie. Hy sê ook, as het 'n ander aanhaling, however, before these events, a terrible civil war will break out in Russia. En Oekraïne was daai tyd deel van Rusland gewees. En ons hoor nie baie van hierdie burgeroorlog in die Oekraïne nie. Ek volg het nou nogal gereeld, en dis nou al 'n paar jaar wat hierdie oorlog plaasvind. En die land is basies in 'n noordelike en 'n suidelike deel, en daar is baie bloedvergieting, en dit gaan maar rof daar, nou al die hele klompie. I say, so America and Germany will stand together, and when things have progressed further, the war is so will start in Russia, spread right across the North Pole, from Iceland to Moscow, and from Greenland to Alaska to Siberia. Nou, ek haal hierdie aanhaling uit die vaandeldraer uit van Januarie 2016. Voor die uitbreek van die derde wêreldoorlog sien jy 'n ontsaglike burgeroorlog in Rusland. Daar kan seker min twyfel wees dat hierdie burgeroorlog tans in die Oekraïne woed. So dit is nogal toegenoem. Dan het sien ek ook herhaaldelik van 'n Turk en Turkye gepraat met die verwysing van die arrogante Turkse president Erdogan, dat alles skielik in plek begin val. Op 29 Desember 2015 publiseer die EU Times 'n artikel oor Erdogan onder die opskrif Turkish leader declares himself ruler of Islamic world, warns World War III will soon begin. Russian military intelligence are warning today that Turkish president Erdogan is traveling to Saudi Arabia to declare himself before that regime as the leader and so on. So dit gaan oor hierdie Turk, en in verskeie gesigte het siening dan ook bevestig dat die Turk die oorsaak gaan wees vir die uitbreek van die derde wêreldoorlog. In die eerste gesig in 1925 sien jy die Turk steek die gras in drie kuipe in drie lande aan die brand. Hy blaas oorlog aan. Op 10 Julie 1925 sien jy die gevolge daarvan, die gras brand in Europa en die aarde word daarvandaan na hier swart. By hierdie gesig staan daar in sy aantekeningsboek tussen hakies die begin van die derde wêreldoorlog. Nou wat interessant is, waar is die brandpunte vandag? Oekraïne, Sirië, en dan in daai tyd as dit gebeur, dan China loer vir Taiwan, want hy wil Taiwan, hy vlieg nou al vliegtuie oor Taiwan se lugruim, en sulke dinge begin nou gebeur. Nou kyk ons wat sê die koerante, dis maar beriggies wat ek daar uitgehaal het. Tensions between the US and Russia just took the darkest turn yet. Dit was gister gewees, 17 Februarie. Russia says it may be forced to respond militarily if the US won't agree to its unacceptable security demands on Ukraine. Russia, dis ook die 17de. Ek het nuwe berigte gevat. Daar is een van die 18de. Russia expel US diplomat. Blinken speaks at UN to prevent the war, what we know. En dan Ministry of Defense van Brittanje, UK intel unveils access of Putin's invasions. So moet daai pile hoe hulle nou verwag Rusland gaan inval. En dan kom ons weer by die Turk. Ukraine turns to Turkey as Russia threatens full-scale war. And Turkey sends more troops to Syria in Erdogan meeting with Russia and Iran. En dan die ander opskrif, how far will Turkey go to support Ukraine? En as jy mens nou mooi dink, dit gaan ons vir hom pas as daai klomp in mekaar spring, want dan gaan die Arabiese wêreld staan een kant. In the midst of the tension, President Erdogan is visit to the Ukraine in the beginning of February is extremely critical. So hy is betrokke daar, en dan
Intussen tyd Israel carries out missile strike over south of Syria. En dit was nou laas, was dit laas week gewees. Nou goed, wat sê Engeland? In Engeland het hy 'n bondvark in 'n put gesien wat so honger is dat hy teen die walle snoep. Soos skaars dan voedsel. Siener het gesê dis 'n groot hongersnood wat op die Engeland wag wanneer die stryd hier in Suid-Afrika op sy velste is. Daar is ook 'n pot op die vuur in Rusland. Dis nou wat nou daar aan by Ukraine. Juist dan sien hom Klaasie hoe die lang geras in Engeland skielik vlam vat. Die begin van 'n burgeroorlog. Nou kom ons kyk bietjie wat sê Siener oor Suid-Afrika hier by ons. Hy praat van 'n groot staking en 'n emmer bloed. Ek sien in Johannesburg 'n baie groter staking as wat daar in 1922 was en al die treine staan doodstil. Net die trein tussen Prieska en Duitswes loop nog. Ook die myne staan. So hier gaan 'n mynstaking, so dis die tekens. Mynstaking en die treine staan brandstoftekorte. Party mense sal nog vuur maak hout hê om hier kos gaar te maak terwyl ander koue pap eet, geen elektrisiteit. Daar val hy immer bloed om, ek sien baie brande. En daar kom groot geweld in die land. So sal ons dan sien die Heer se weë is nie ons in nie. My raad is, veg, al veg julle ook met julle rug teen die muur. Julle sal anders veg as wat ek geveg het en daar sal baie meer van julle wees. Maar as ons uiteindelik aan bewind kom, want ek sien 'n boereveldskoen en 'n grasdakhuis. Maar voor daardie dag aangebreek, wag daar 'n donker tyd op Suid-Afrika. Dit sal in hierdie tyd wees dat ons leiers ook hals oor kop gaan poog om 'n nuwe regering tot stand te bring, maar dit sal nog nie die boereregering wees nie, want daarvoor was die twis in die tweede dag nog te groot. Dit sal in daardie tyd wees dat die getroue Afrikaners met sy rug teen die muur veg en dit sal lyk of daar geen hoop meer vir hom is nie. Hy het dit so aan sy vriend Boy Moesman beskryf. Ek sien 'n emmer bloed in die noorde omval. Groot geweld waarin honderde sal sterf. Hy het verder ook beskryf dat hierdie geweld so skielik en onverwags gaan losbars, dat duisende blanke vrouen hals oor kop en verskrik op die vlug gaan slaan. Daar was skynbaar by hom min twyfel dat hierdie gees van verskrikking hoofsaaklik onder die liberale gesindes gaan voorkom. Die donker wolke sal ook saamval met die grootste staking in die land. Weer eens die staking, het Siener voorspel. Dan sal daar groot moeilikheid wees met die swartes en die Indiërs, behalwe ook vir die groot moeilikheid oor see, rassekonflik en burgeroorlog. In verband met die nagaanval het hy gesien die vroue vlug. Hulle het nie eens tyd om hulle vensters toe te maak nie. Die gordyne waai na buite, het hy gesê. Nou, voor ek verder gaan, ek wil Johanna Brandt aanhaal, maar nou, ek het altyd gewonder wie Johanna Brandt. So as iemand nou wil weet, dan sê ek sommer nou gou, verduidelik ek gou wie was Johanna Brandt. Nou Johanna Brandt, sy pa was Dominee van Warmelo. Hy was 'n predikant in die hervormde kerk in Transvaal. So, haar moeder was Maria Nooi Maree. En sy is later getroud met Dominee Brandt. Hy was 'n Hollander wat na Suid-Afrika of na die ZAR gekom het. En hy was, Dominee Brandt was ook die moderator van die hervormde kerk gewees op 'n latere stadium. Nou goed, Johanna Brandt, kom ons sê net gou oor iets oor haar. Sy het bekend geraak vir haar spionasie wat sy gedoen het tydens die Anglo-Boereoorlog vir die boeremagte. Sy het baie boere weggesteek wat ontvlug het in die stad. En sy het ook dinamiet gesmokkel vir hulle. En sy was ook goeie vriende gewees met president Kruger, generaal Piet Joubert, en ook staatssekretaris Dr. W. J. Luyts. In 1897, dit was net so voor die oorlog, het sy musiek studeer in Duitsland. Sy tree op as verpleegster tydens die Anglo-Boereoorlog. Ja, soos ek sê, sy het plofstof vir hulle gesmokkel en sy het getrou net kort na die oorlog met Dominee Brandt. Nou goed, nou weet julle 'n bietjie wie Johanna Brandt, wat het sy gesien? Siener van Rensburg en Johanna Brandt het albei 'n aanval op Johannesburg se blankes in gesigte gesien. Johanna Brandt se volledige en uiters ontstellende visioen kan in Annelies Morgan se boek Die Visioene van Johanna Brandt gelees word. Sy sê dat onder andere in hierdie visioen oral oor was daar bloed en verwoesting wat gedreig het om alles wat leef van
van die gesig van die aarde af weg te vee. Ek het gesien hoe dat menslike gedaante soos blare voor die wind uit mekaar gejaag en na alle dele van die land agtervolg word. Siener het vleis en hake in Johannesburg se naam. Dit beteken dat daar bloedige geweld daar gaan wees. Dit sluit ook aan by Johanna Brand wat 'n deel van haar visioen eers aan haar vriende vertel het jare nadat sy haar boek geskryf het. Sy vertel dat sy gesien het hoe dat die swartes gedurende 'n groot staking weer eens, sy het ook die staking gesien in die nanag in Johannesburg op die blanke woongebiede is toegesak en al die blankes voor die voet vermoor het. Dit gaan 'n verskriklike bloedbad wees. Teen dagbreek doen hulle dieselfde met Pretoria en die res van die land. Hulle sal egter nie soveel sukses daar behaal as in Johannesburg nie. Die blankes in die res van die land sal dan reeds wakker wees en ook gewapen. Siener sê, kortliks, dit sal baie skielik en onverwags plaasvind. 'N Man sal die aand van tevore nog op sy voorstoep staan, oor die stad uitkyk en dan sy vrou sê, wat 'n mooi en rustige aand is dit nie. Maar teen die nanag sal hulle wakker skrik van die honde se geblaf, geweerskote en die bloeddorstige geskree van die aanvallers wat deur die strate hardloop. Dan sal hulle weet dit het begin. Maar niemand sal dit nou meer kan stop nie. In daardie nag aanval gaan duisende doodgemaak word. Nou kom ek gou by Swellendam. Nou oud president P.W. Botha se vrou Elise Botha se vader was predikant op Swellendam. Dominees of dokter Savase Resou en hy en Siener het goed bevriend geword. En ek gaan sommer nou net aanhaal uit die vaandeldraer. Ten eerste ons weet reeds dat Siener in 1920, 100 jaar gelede aan dokter Savase Resou van Swellendam gesê het dat wanneer ons die donker tyd ingaan en ons groot moeilikheid begin, sal die gebied tussen Plettenberg Baai en Swellendam die veiligste plek in die land wees. Dit word bevestig deur 'n mededeling van wyle mevrou Elise Botha in 1993. Sy het breedvoerig uitgewy oor haar vader, dokter Savase Resou, as 'n besoek aan Siener in 1920 en vertel hoe dat hy in die jare daarna dikwels saans om die etentafel die boereprofeet se gesig te bespreek het. Dan het hy veral gepraat van 'n diep kloof wat die volk nog eendag in twee sou skeer. Maar wat later weer sal toeval, van bloedige oorlog waar miljoene mense sou sterf, dis natuurlik wêreldoorlog, van droogtes en groot ellendes wat op ons boere wag, en laastens van 'n emmer bloed wat Siener hier by ons in die noorde, die ou Vaal driehoek, sien omval het. Plek het hy ook vure sien opslaan. Dit voorspel doodslag en geweld. Toe het hy baie druppels oor die land sien rol, maar tussen Plettenberg Baai en Swellendam het hy net enkelte druppels gesien. Volgens mevrou Botha het haar vader hulle as kinders dan ook dikwels aangeraai om eendag, wanneer daar die donker tyd vir die volk aanbreek, hulle in hierdie veilige streek te vestig. En so het dit ook gebeur dat PW se na sy uittrede uit die politiek hulle in hulle self in die wildernis tussen Plettenberg Baai en Swellendam gevestig het. Sommer net interessant, dit was die ou Republiek van Swellendam in 1795 en hy kom baie ooreen met die gedeelte wat Siener gesê het wat veilig is. En dan kom hy nou nog met om Andrei se planne ook oor een met die veilige gebied wat ons daar skep in hierdie suidelike streek. In die Noord-Kaap is ook veilig, so wat die Suidlanders doen is nie net geografies, as jy kyk na getalle is dit veilig nie. Hier by ons en die Noord-Kaap, maar Siener het dit ook gesê. Dan sien hy, sodra die ys in Europa begin smelt, maart, april, breek die derde wêreldoorlog uit. Die belangrikste aanduiding hiervoor sal wees dat die Russiese magte in een nag dwars deur Turkye gaan opruk. En hy het dit baie duidelik gestel dat hierdie oorlog al goed op dreef sal wees voordat dit ons gaan raak. Hy sien 'n grys hoendertjie, simbool van die vrou wat in die draadkamp invlug terwyl sy deur 'n swart hoender agtervolg word. En die swart hoender is weer 'n simbool van die vyand. So hier's 'n stukkie weg. Hy het gesê sien die mense uit Johannesburg uit vlug wes na hierdie veilige gebied en dis soos 'n hoendertjie wat hardloop en onder deur 'n draad in 'n kamp inkruip. So en hierdie is eintlik
soos 'n veilige kamp wat daar geskep is, en die vlugtelinge vlug in die kamp in. So siener het dit gesien. As 'n mens kyk, die rooi dots is al die moeilikheid insidente in die land van onluste. Daar is die veilige wat min onluste was. En as 'n ou gaan kyk in daai kant, hierdie kant is die gedeelte wat is die bevolkingsdigtheid. So jy kan duidelik sien hierdie gedeelte is die dunste bevolking in die land. So sommer net so ooreenkoms oor wat siene gesê. En dan hierdie gebied, soos om ander gesê het, baie kos. Ek gaan nou nie hier op nie, ek het sommer net hier ingesit vir interessantheid. Nou, meneer Haasbroek van Potchefstroom skryf dat in teenstelling met die verskrikking wat siener oor Engeland en sy meelopers sien, het hy vir die boerevolk eerste tyd van benoudheid gesien, maar daarna wonderlike verlossing. Die siener het wel geprofeteer dat God 'n wonderwerk sal beskik wat die Afrikane volk finaal van sy vyande gaan verlos. En by het toe ook gesê, God is bereid om sy deel vir ons volk te doen, maar hy verwag iets terug van ons en dit is om 'n gelowige volk te wees. En hieroor het oom Klaasie gesê, ek het gesien gehad waarin ek sien die hand van die Here druk op ons volk. By tye ligter en by tye swaarder. En dit sal aanhou druk totdat ons 'n algehele vrye volk is. Daarna sien ek ongekende seën en voorspoed vir die opregte Afrikaner. Siener het reeds in 1916 aan Boy Moesman gesê, daar kom 'n tyd dat ek weer baie in die nuus sal wees. En daardie tyd sien ek baklei ons nog onder mekaar. Toes als met eens verby en sit ons met 'n swart regering. Dan eers begin die Afrikaner se laaste, maar ook sy velse stryd. Siener van Rensburg het gesê, voordat ons 'n boerepubliek gaan kry, wag daar 'n bitter tyd op ons. In 1914 met die rebellie het ons deur 'n sif gegaan. Die keer gaan ons deur 'n smeltkroes. Ek het toe ook vir julle gesê, ek sien die tyd is donker, want as ek op my perd sit, kan ek nie sy manare sien nie. Maar in die moeilike tyd wat kom, sal dit so donker wees, dat ek nie my hand voor my oë kan sien nie. Maar vir ons wat weet, sal dit nie so donker wees nie. Is amper klaar. Op sy sterfbed het hy die volgende woorde het aan die neergeskryf. Ek sien die vuurkleur wapper weer. Dis God se wil. En sy wil sal geskied. Julle sal anders veg as wat ons geveg het. En daar sal baie meer van julle wees. Die volgende aanhaling kom uit Siener van Rensburg, Boodskappe van God. 9de druk, bladsy 2 en 2. Duisende blanke Christene sal Europa verlaat en na Suid-Afrika toe stroom. Siener het gesê, hy sien hulle tente staan vanaf die Kaap tot in die Kalahari in Suidwes. Die tente sal ook staan van Durban af tot in Mosambiek en dit sal tydelike verblyf van Christene van oor die hele wêreld bied, want Suid-Afrika sal in daardie tye glo nie net die veiligste land ter wêreld wees nie, maar ook die enigste Christenland. En dan net 'n samevatting, wat het hy gesê? Hy sien burgeroorloë en onrus in Europa, dit is aan die gang. 'n Wêreldoorlog wat broei, dit broei. Geweld en stakings in Suid-Afrika, dit is ook daar. Dan praat hy ook, ek het dit nie om nie daai visioene gesit nie, maar hy praat van 'n ekonomiese ineenstorting wêreldwyd. En dan sê hy daarna van die vuurkleur wat weer gaan wapper en dat die volk 'n nuwe leier gaan kies. En daarna gaan die vlugtelinge vanuit die weste na Suid-Afrika stroom. En dan sluit ek af met hierdie aanhalings van Siener. Maar vir ons wat weet, sal dit nie so donker tyd wees nie. Ek sien die vuurkleur wapper weer. Dit is God se wil en sy wil sal geskied. Julle sal anders veg as wat ons geveg het. En daar sal baie meer van julle wees. So baie dankie, dis al.